Goedemorgen, broers en zusters. Baie hartelijk welkom bij ons woordverkondiging uitzending van morgen. In eerste plek welkom aan al die gemeentelede en natuurlijk dan ook aan gasten, bezoekers wat van oral oor af ook inskakel op ons webblad en op ons YouTube kanaal. Baie hartelijk welkom. Die eerste saak wat ek vanmorgen maar wil stel, en dit het jy allemaal al reeds die, die loop van die week gehoor, is dat die ouderlinge maandag aan besluit het om steeds nog niet voort te gaan met fysische eredienste nie, en dat ons dan op hierdie wijze sal bly voortgaan om die woordbediening te hanteer. Die volle besluit is in die dien elk ander, en dit is ook aan elke huisgesin gestuur die document. So ek glo jy het dit allemaal onder oog gehad. Samen met daardie besluit kom ook die gedachte dat ons een bietjie een voller uitleving dan nou gee aan ons uitsaaidienste met een voller liturgische belevenis, en daarom sal ons vandag dan van vandag af ook liedere invoeg wat ons dan vra ons dan dat julle ook daar by die huis hartelijk saam sal sing wanneer ons by die liedere kom. Ek wil ook vanmorgen baie welkom sê aan al die kinders, en ek beloof volgende Sondag sal ons iets speciaals doen om ons kinders thuis te laat voel by hierdie uitsendings. So ons kinders kan uitsien na volgende Sondag se uitsaaidiens. Die thema vir die prediking vandag is God is goed en daarom kies ons om blymoedig te lewe. En dit gaan kom uit Psalm 73 as ons teksgedeelte. Kom ons verklaar dan nou, ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskapen het. En dan bid ons saam. Ons bid, o Vader, dat U as die drie enige God, U genade, U liefde en U barmhartigheid ryklik oor ons uitgestort word in hierdie ontmoeting en in elke huis waar allemaal inskakel. Om Christus ontwil. Amen. Kom ons sing dan nou hartelijk saam uit Psalm 33:1, daarvan vers 1 en vers 2. Ons gaan nou belydenis van ons geloof doen en ons vra vir Engela van der Walt om vir ons die voort te gaan in ons geloofsbelydenis met die voorhou van die 12 artikels en julle allemaal kan dit sommer daar by die huis ook hardop saam met haar belyd. Asseblief Engela. Ek
glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy inniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Nou gaan ons ons verootmoedig voor die Here en ons gaan het vanmôre doen aan die hand van Matteus 5 vers 43 tot 48, waar Christus die wet van die Ou Testament toepas en verduidelik wat die ware uitleef daarvan beteken. Ons lees vanaf vers 43 van Matteus 5. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat vir julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies, en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die lief het, wat vir julle lief het, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars en die sondaars nie maar ook net so nie? En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie ook maar so nie? Wees dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Hier tas ons Here deur na die diepste motivering van waarom ons aan die wet gehoorsaam wil wees, dat ons namelijk leef uit die liefde van God. Kom ons antwoord vanmôre op hierdie wetlesing en ons sing saam uit Skrifruiming 9:4. Ons almal ken hom baie goed, Skrifruiming 9:4. Ons gaan daar sing verse 1, 5 en 6. Dit is daar die beruiming van 1 Korintiërs 13 waar ons oor Paulus ons oor die liefde leer. Al sou ek die skoonste taal kon spreek en engele losstem uit kon breek en ek het die liefde nie daarby, dan was nogtans my stem en taal maar net 'n klinkende simbaal wat harteloos sy klank verbrei. Dis wat ons Here ook sê in hierdie gedeelte waarin hy ons nou voorgegaan het. Kom ons sing daarvan vers 1, 5 en 6.
Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat ons Heer Jesus Christus vir ons nie net kom leer het nie, maar ook vir ons kom wys het hoe U lief het. Ja, dat U liefde verder en groter en dieper is as enige liefde van een mens. Want U het ons sondaar mense so lief gehad, dat U vir Christus na hierdie wêreld toe gestuur het, U eie seun wat U dan aan die dood afgestaan het, sodat hy die straf op ons sonde kon dra, en ons kan lewe. En dat ons Here Jesus Christus, ook in die manier waarop hy hier op aarde geleef het, vir ons gewys het, wat het beteken om U wet volkome uit te leef. Nou weet ons, o Here, en ons bely ook vanmôre, dat ons dit nie van nature kan doen nie. Maar ons bid, dat U kragtig deur die Heilige Gees in ons sal werk, om soos U ons in die woord geleer het, ons te vernuwe, sodat hierdie heerlike liefde van Christus ook altyd meer en meer in ons lewe duidelik sigbaar sal word, in die manier waarop ons dit ook uitleef teenoor U en ook teenoor ons naaste. En dat ons die wet nie wil nakom, maar omdat dit 'n gebod is wat U lê nie, maar omdat ons wil. Omdat ons nou nie anders kan nie. Omdat ons so vervul is met U liefde, dat ons dit ook nou wil uitleef. Help ons daarmee. Dankie Here ook vir U woord, wat ons nou weer kan oopmaak. En wil U dan wees ook kragtig deur die Heilige Gees werk deur die verkondiging van die woord, sodat ons regtig ook blymoedige gelowiges sal wees. Mense van wie die volharding in moed en die blydskap in verdrukking duidelik sigbaar word, sodat mense ook daaroor aangeraak kan word en daardeur na U toe getrek kan word. Dit bid ons dan in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Koning. Amen. Nou gaan ons saam lees uit die Here se woord en kom ons blaai na Psalm 73 toe. 'N Pragtige Psalm van Asaf. Sy worsteling wat hy het oor dinge wat hy in die wêreld raak sien. Maar baie belangrik is vers 1. Die verklaring wat hy daar in vers 1 maak. As julle Bybels reg, dan lees ons saam. God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Toch het ek daaraan begin twyfel, ek het byna koers verloor, want ek het die hooghartige goddeloses met afguns beheen. Kinders, afguns beteken jaloesie, nê, jaloers op iemand word. Toe ek hulle voorspoed sien, hulle het geen kwellings nie, hulle is sterk en gezond, hulle het nie sorges soos ander mense nie, hulle het nie teespoed soos ander nie. Daarom hang die trots aan hulle soos 'n halssnoer en kleef geweld aan hulle soos 'n kleed. In die weelde van hulle voorspoed matig hulle hulle enigiets aan. Smalend stook hulle kwaad, hooghartig dreig hulle met geweld. Hulle laster teen die hemel en beledig links en regs op die aarde. Toch hang die volk hulle aan en drink gretig hulle woorde in. Hulle vra, hoe sal God dit uitvind? Hoe sal die Allerhoogste dit weet? So gaan hulle ongehinderd voort om rykdom op te hoop. En nou kom ons by die indruk wat dit op hom gemaak het. Dat ek die kwaad vir my het en met die eed my onskuld verklaar het, het dus niks gehelp nie. Want elke nuwe dag het vir my teenslag gebring en elke nuwe môre straf. Maar as ek so sou aanhou praat, sou ek die verloon wat aan U behoort. Daarom, hier is 'n belangrike vers. Daarom het ek diep nagedink om dit te verstaan en was dit vir my bitter moeilik totdat ek in die heiligdom van God ingegaan en besef het wat die uiteinde van die goddeloses is. U laat hulle op gladde plekke loop. U laat hulle ondergaan deur hulle eie geknoei. In 'n oogwenk word hulle iets afgryseliks. Hulle gaan te gronde
tref een verschrikkelijke einde hulle. Net soos een droom ophou as een mens wakker word, so verdwyn hulle Here as u ingryp. Toe ek verbitterd was en verontreg gevoel het, was ek dom en sonder insig. Soos een redeloze dier het ek my teenoor u gedra. Toch, hier kom die wending, toch was ek nog altyd by u, want u vat my aan die hand. U lei my met u raad en aan die einde sal u my in ere by u opneem. Daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as u nie. Al is ek afgetakel na lichaam en gees, God is my sterkte. Aan hom behoort ek vir altyd. Die wat ver van u af is, gaan verlore. U vernietig die wat aan u ontrou is. Maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van al u werke bly vertel. Geliefde broeders en susters en liewe kinders, ek is seker julle ken ook so iemand. Van daardie mense wat altyd so positief en blymoedig lewe. En mens sien dit sommer in hulle oë en mens sien dit in hulle gesig dat hierdie innerlike blymoedigheid 'n krag is wat hulle in hulle lewe dra. Dis tog een van die mooiste kenmerke van gelowiges. Is hierdie blymoedigheid waarmee hulle die lewe aanpak. Dis juist hierdie gelowiges se innerlike en uiterlike blymoedigheid wat soos 'n helder lig in 'n donker wêreld skyn en die mense se aandag trek. Dis mos so, nê? So 'n vrolike en blymoedige mens is soos 'n kers wat die motte aantrek. Die mense draai altyd rondom hom of haar en hy of sy is altyd die sentrum van die gesprek. 'n Blymoedige lewenstyl is so aantreklik en so aansteeklik dat niemand daardeur onaangeraak kan bly nie. In Spreuke lees ons dan ook: bekommernis druk 'n mens neer, 'n vriendelike woord vrolik hom op. Nog 'n spreek wat sê: stralende oë bring blydskap en 'n vriendelike mens is 'n gesonde mens. Om hierdie rede is dit so jammer dat ons so maklik hierdie gees van blymoedigheid ook in ons lewe laat verlore gaan. Ons laat toe dat die dinge van die lewe en dit wat van buite af 'n impak op ons maak, ons hierdie blymoedigheid verloor. Ja, kom ons wees ook nou maar eerlik. Dikwels in so 'n ernstige graad, ook soos Asaf hier in ons Psalm, dat 'n mens sommer maklik van die geloofspad kan afgly, soos hy sê. Bekommernis, twyfel, slegte belewennisse en ander indrukke beroof ons van hierdie blymoedigheid. Miskien moet ek nou net eers vir die kinders hierdie woordjie verduidelik, want dit is nie 'n woord wat ons vandag baie gebruik nie. Die woord blymoedig beteken letterlik bly moed hou. Is dit nie mooi nie? Ons bly moedig. Bly moed hou ten spyte van slegte uiterlike omstandighede. Om altyd met hierdie innerlike krag in jou te lewe. En hierdie moed wat jy in jou ronddra en wat jy uitstraal, waarmee jy ook ander mense kan inspireer. Kyk 'n mens egter na baie keer na gelowiges en na hulle gesigte, dan sien ons nie altyd hierdie blymoedigheid raak nie. En daarom, broers en susters, omdat dit met ons almal gebeur, wil die Here vanmôre vir ons in hierdie Psalm leer hoe ons hierdie blymoedige gees wat die Heilige Gees in ons wil werk, hoe ons dit kan kweek. Daarom is die tema van die prediking: God is vir ons goed en daarom kies ons om blymoedig te lewe. So dis hierdie twee dinge. In die eerste plek die goedheid van die Here as die bron van ons blymoedigheid en in die tweede plek waarna ons gaan kyk is wat moet ons doen om hierdie blymoedigheid in ons lewe te kweek en daaraan te werk.
Want jy sien, as jy weer naar die psalm kyk, wat baie vaststaan in 'n gelowige se lewe, is die geloofsbelydenis waarmee Asaf in vers 1 begin. God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Nou wie is Israel in ons terme vandag? Wie is Israel van wie die harte rein is? Dis ons, broers en susters. Ons as gelowiges wat in en deur Jesus Christus die nuwe lewe ontvang het, en soos ons verlede Sondag baie mooi gehoor het, dat die Heilige Gees in ons woon. Dis ons van wie hier gepraat word. Ons wat hierdie geweldige bron van goedheid van God ons Vader ontvang het. Dat God ons lief het, dat die Heere ons so lief gehad het, soos ek net nou gebid het ook, dat hy Jesus Christus juist na hierdie wêreld toe stuur, om vir ons sonde te kom betaal, om ons juist los te koop van 'n lewe sonder hoop, waar niemand bly kan wees nie, om ons 'n lewe te gee met hoop, dat ons bly moedig kan wees. En om ons daarin te lei en om ons daarmee te help, het hy die Heilige Gees op ons uitgestort en die Heilige Gees woon nou in ons hart, sodat ons met hierdie blymoedigheid, hierdie goedheid wat God vir ons gegee het, dat ons daarmee elke dag kan lewe. Wat is dit dan? Wat maak dat ons hierdie blymoedigheid verloor? Hoekom het Asaf, sê hy, amper die spoor byster geraak en in neerslagtigheid sy lewe verder gelei? Want hy het op die verkeerde dinge gefokus. Hy het toegelaat dat die indrukke van buite en dit wat hy buite sien en waarneem, sy hart oorheers en die gedagtes in sy hart begin oorheers. En dit het hom verkeerde keuses laat maak. Hy het net op die negatiewe gefokus. As jy saam met my die Bybel oopmaak, kyk bietjie daar vanaf vers 2 tot met vers 12. Wat het alles sy gedagtes negatief beïnvloed? Kom ons kyk gou. In die eerste plek, die voorspoed van ander mense. Hy het gesien dat het met ander altyd goed gaan en hy kry swaar. Hoekom is dit so? Hy sien in die tweede plek die oënskynlike kommervrye lewe van mense, maar hy moet hard werk en hy moet hom oor baie dinge bekommer en bemoei. In die derde plek, sê hy, sien hy die finansiële voorspoed van ander mense en hy kry swaar finansieel. Hoekom sukkel ek dan so? En dan raak hy jaloers op die voorspoed, die finansiële voorspoed van ander. In die vierde plek het hy gesien, daar's mense wat nooit siek word nie. Maar hy word baie dikwels siek en swak. Hoekom is dit so? Hoekom kan ander gesond lewe, maar hy moet siek word? Wat hom in die vyfde plek ontstel het, is dat hierdie mense wat so voorspoed belewe, raak verskriklik arrogant. En hulle dink hulle kan maak wat hulle wil en hulle kan op ander mense trap en hulle sê maar, hoe sal die Here dit weet? Ons kan doen wat ons wil. En in die laaste plek wat hom baie negatief beïnvloed het, hy het begin sien hoe dat hierdie mense wat so leef, die mense in die samelewing word. Ander mense begin hulle aanhang en begin hulle voorspoed en hulle lewenswyse aanhang en dat hy die Here probeer dien het. Sê hy, het op die einde eintlik nie vir hom gelyk, asof dit enige iets beteken nie. Hierdie dinge, hierdie waarnemings, dit wat hy gesien het, is werklikhede, nie? Dis werklikhede. Dit het sy hart negatief gemaak, dat hy in vers 13 en 14 sê, ek weet nie of dit die moeite werd is om in die Here te glo nie. Waar is my voorspoed? Waar is my geld? Waar is my gesondheid? Dis die vraag. En broers en susters, is dit nie ook die vraag wat dikwels maar in my en jou gemoed en in ons harte ronddwaal nie? Is dit nie die soort dinge waarmee ons as gelowiges ook dikwels met mekaar oor praat en vir mekaar vra nie, nê? Dat dit jou ook al gelei het om te kom by die punt waar Asaf hier in die Psalm is. Is dit nie die rede hoekom jy en ek ook dikwels 'n swaarmoedige uitkyk op die lewe het nie? Dat ons nie blymoedig is nie,
Dit gebeur met ons allemaal. Maar juist daarom wil die Heere ons vanmorgen leer hoe om een andere uitkijk op die lewe te hê. Een uitkijk van blijmoedigheid. Want ons sien ons nou baie duidelijk in hierdie psalm, as jy toelaat dat hierdie dinge van buiten, jou waarnemingen van buiten en die werkelijkhede van buiten jou so beïnvloed. Ons het ons nou gesien in die psalm. Dit beroof jou levensvreugde, jou blijmoedigheid. Dit kan jou van selfs van die geloofspad laat wegdwaal. Vers 2 sê, dit maak jou koersloos. Ek het bijna koers verloor, sê Asaf. Dit maak dat jou kop hang en dat jy dae en nagte lang oor hierdie goeders stop en daaroor nadink. Vers 13 en 14, dit maak jou moedeloos. Vers 21 sê, verbitterd. Dat hy tot verbitterd teenoor die Here gestaan het en geleef het en gedink het. Verbitter beteken dat jy diep verontreg voel, dat jy die Here kwalijk neem dat dit met jou gebeur, terwyl dit met ander mense oënskynlik goed gaan. Dan vers 22, wat sê, dit maak jou blind vir die Here se goedheid en die Here se sorg. Dit maak dat jy net op die negatieve dinge fokus en al die ander positieve goed wat jy sien en hoor, maak nie indruk op jou nie, want jy is net op die negatieve gefokus. Daarom wil die Heere ons hier leer. Hoe moet ons dan, dit ons wat al hierdie goedheid uit die hand van die Heere ontvang, hoe moet ons met die blijmoedige gees op grond daarvan elke dag lewe? Kom ons kyk nou na vers 15 tot vers 24, om drie belangrike dinge vir die blijmoedige lewe hierin raak te sien. Kyk bietjie in vers 15. Vers 15, dan praat hy met homself. Hy sê, maar, as ek so aanhou praat, sou ek die verloon wat aan u behoort. Ek wil amper sê, dis asof Asaf hier vir homself sê, ach nee man, ruk jouself reg. Besweer hierdie negatieve gedagtes waarmee jy die hele tyd rondloop. Moet nie toelaat dat dit beheer van jou gedagte wereld neem nie. Sê vir jouself, ek gaan nie langer so dink nie. Gaan ophou om net op die negatieve te fokus. Want dit breek my moed en dit maak my depressief. Dis asof hier so half een greep op homself kry. Natuurlik, gelei deur die Heilige Gees, ons sal net toe daarby terugkom. Want dis die groot genade wat ons het, is dat God ons nie in hierdie neerslagtige of onblymoedige lewe wil laat voortleef. Dis waarom hy die Gees aan ons gegee het. Maar ek en jy moet dit ook bewustelik doen. En dis wat Asaf ook hier doen. Daarom, sê hy in vers 16, het ek diep nagedink om dit te verstaan, en dit was vir my bitter moeilik, totdat ek in die heiligdom van God ingegaan het. Ek sal nou by daar die totdat kom. Maar broeder en sister, hy sê, as ek so aanhou praat, sou ek die verloon wat aan u behoort. Wat dink u beteken dit? Ek dink dit beteken, as ek my negatieve en depressieve en moedeloose lewenstyl handhaaf, en as ek altyd net op die negatieve fokus, dan gaan ek die mense rondom my ook negatief maak. Een ouer paar wat heeltyd net op die negatieve fokus en na die negatieve dinge kyk, sy kinders sal waarskynlik ook so uitkyk op die lewe hê. Een lewensmaat wat dit op 'n ander een afspeel, nee, kan maak dat daar die ander lewensmaat die heeltyd ook negatief en moedeloos en sonder moed lewe. Jou twyfel en jou worsteling kan byvoorbeeld 'n jong of 'n swak gelowige in sy of haar moed en geloofspad krenk. En dis waarom Asaf ook vir homself sê, ek kan nie langer so praat nie. Ek kan nie langer so oor die dinge dink nie. Want my optrede en my lang gesig, as ek dit nou maar so mag uitdruk, het 'n negatiewe effek op almal rondom my. Ek sou hulle verloon wat aan u behoort. Want dit is nie die enigste werklikheid. Daarom, sê hy,
totdat ek in vers 17 in die heiligdom van God ingegaan het en besef het wat die uiteinde van die sondaars is. Waarop het hy dus gefokus? Hy het in die heiligdom van God ingegaan. Hy bedoel waarschijnlijk hier die tempel, maar wat betekent het voor ons in praktische termen? Totdat ek weer gemeenskap met God begin beoefen. Totdat ek weer die Bijbel in my hand vat en ek myself begin herinner aan hoe goed God werkelijk voor mij is. Wat er gaves en genade die Here nie juist ook voor mij gee. Zodat ik mijn gedachten van die negatieve dingen af kan wegrig op dit wat die Here in zijn woord aan mij openbaar. Hij het vooral op die skrifwaarhede oor die Here en die Here se pad met hom en die Here se liefde vir gelowiges het hy begin fokus. Broeders en susters, onthou u Paulus se woorde in Filippense 4 vers 8 en 9. Daar gee Paulus ons precies dieselfde raad. Hy sê: alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is en alles wat rein is en alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, hoor, daarom moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen en dan, en die God wat vrede gee, sal by julle wees. Ek wil het nou net aanpas om te sê, en die God wat deur sy gees in jou woon, sal my blymoedigheid jou versterk. Want blymoedigheid is ook een gave en een vrug van die Heilige Gees in ons leven. En daarom sê hy, rig jou gedagtes daarop. En dis wat Asaf ook in die laaste deel van die psalm doen. Nou hou hy hom met die beloftes van God bezig en met God self. En daarom onthou hy dan ook die uiteinde van die goddeloses en die ongelovige mense wat hulle self so hoogmoedig hou. Hy sê, hulle is in elk geval bestemd vir die verderf. Ek moet nie hulle voorbeeld of hulle lewe as die maatstaf van my lewe neem. Geliefdes, broeder en suster, liewe kinders, wanneer ek en jy met God en met sy woord begin omgaan, wanneer ons met die Here in gesprek begin tree, daar die ontmoeting nie, as ek in die heiligdom ingaan, soos wat ons ook met gebed voor die Here se troon intree, dis daar waar die Gees ons denken begin vernieuwen. En dis daar waar die inwonende Gees in ons blymoedigheid begin werk, om weer te besef, hoe goed is die Here regtig vir my. En wat is daar waar ek oor soveel dankbaar kan wees, dat ek my gedagtes daarop rig, en die oomblik as dit gebeur, dan bring die Gees in my een diepe blymoedigheid. Om te midde van my omstandighede, al het die dinge buiten nog niks verander nie, maar die Here verander my binnenkant. Dat ek met 'n blymoedige gees die lewe leef en die lewe aanpak. Die derde en die laaste saak waaraan ek aandag wil gee is, dit wat ook na vore kom veral in die laaste deel van die psalm, maar die woordie word in vers 28 gebruik. Die laaste deel van vers 28. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. En dis wat ons moet doen. Broeder en suster, 'n blymoedige lewe is ook 'n lewe wat jy kies. Dit sal die sielkundiges ook vir jou leer. Die keuses wat jy maak om jou lewe mee te vul. In vers 17 tot 24 het Asaf gefokus op God en al die belangrike skrifwaarhede. En dan sê hy, ek kies nou om my gedagte wêreld en my lewe hiermee te vul. Kyk vers 25, as ons vandag net na sy keuses kan kyk daar aan die einde van die psalm. Kyk vers 25. Niemand in hierdie lewe is vir my belangriker as God. Dis 'n lewenskeuse wat jy as gelowige maak. Ek kies die Here bo alles. Nie geld of goedere of mense of dinge in hierdie wêreld kan bo God wees. Ek kies die Here as die belangrikste in my lewe.
Kijk vers 26, sy keuse. Al kry ek vandag zwaar, ek verwoord het nou maar sommer in ons termen, al kry ek vandag zwaar, al is ek afgetakel na lichaam en geest, waar kan een mens dieper lee as dit? Om afgetakel te wees na lichaam en geest. Sy keuse, God is my sterkte. Vers 27, ek kies nie teen God nie, want dan sal ek verlore gaan. My keuse is een keuse vir die lewe, dit wat God aan my gegee het, gryp ek vas, hierdie goedheid van die Here eien ek vir myself toe, soos die katechisme sê, en dis waarmee ek gaan lewe. Dan werk die gees blymoedigheid in my hart. En dan vers 28, sy keuse aan die einde, ek wil nabij aan die Here wees, ek het die Here my God gekies as my toevlug. En daarmee is Asaf terug by vers 1 van die psalm. Waarlik, die Here is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is. Sien jy hoe sy gedagte wêreld verander? Nou kan hy weer die goeie God raak sien. Nou kan ek en jy ook weer, wanneer ons so fokus, die wonderlike en die troue liefde van die Here in ons lewe raak sien. In Christus geopenbaar, aan die kruis uitgestal, vir ons om te ontvang. En die Heilige Gees vervul, die goedheid van God vir die wat rein van hart is, die wat hy gekies het en in Christus sy kinders gemaakt het. Dan kry ek weer die regte perspektief. Ek sluit af. Geliefde broeder en suster, liewe kinders, dis hoe gelowiges blymoedig lewe. Ons bou ons lewe, ons gedagte wêreld op die goedheid van ons goeie God. En ons kies om elke dag daarop te fokus. Dan werk God geheimenisvol deur sy gees, dat wanneer ek, soos wat Asaf sê, wanneer ek gedaan is na lichaam en gees, kan ek steeds sê, soos wat Habakuk het prachtig sê in hoofstuk 3. Ons allemaal ken daai mooi gedeelte. Al sal die drywe oes misluk, al sal die beeskrale sonder beeste wees, al is daar geen oes op die land nie, nogtans sal ek in die Here jubel. Dit is die lewe van 'n blymoedige gelowige. Ek dink, miskien sou jy by 'n plek wees vandag, waar jy sê, ag Dominee Piet, dis bietjie hoog hierdie, dis bietjie onrealisties. Wat van die tye wat ek doodgewoon liggaamlik en geestelik so moeg is, dat ek nie eers 'n keuse wil maak? Broeder en suster, juist dan, is dit waar Asaf sê, daar sê ek vir myself, nou draai ek na die Here toe. Al is dit net een vlietende gebed in jou gedagte, sal jy deur die Here ervaar, hoe sy gees jou opwek, en jou selfs op daardie moedeloosste van omstandighede, nuwe blymoedigheid gee. En dit is wat die goeie God aan sy kinders beloof. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie Here, dat U vanmôre ons gedagtes deur die woord opnuut rig op U, as ons goeie, genadige en liefdevolle Vader, wat deur Jesus Christus vir ons 'n nuwe lewe bewerk het, en wat hierdie nuwe lewe in ons kom versterk deur die Heilige Gees wat in ons woon. Here, saam met Asaf moet ons maar ook vanmôre bely. Daar kom baie keer tye in ons lewe wat ons ook maar sê, ek weet nie meer of dit die moeite werd is nie. Hoekom moet ek volhou in die geloof as ek so swaar kry of as ek net die voorspoed van ander sien? Dankie dat U ons dan vanmôre die pad terugwys. Dat ons weer ons oë rig op wie U is. U in U grootheid, in U almag, in U vaderlike liefde, U genade in en deur Jesus Christus en die werking van die Gees. En dat ons dan ons gedagtes daarop rig om te ervaar hoe dat U deur die Gees weer aan ons 'n blye hart verskaf. Help ons Here om ook hierop te bly fokus.
Vooral als die trekkrachten van die wereld, en dit het ons daar sien, so sterk word, dat het ons blijmoedigheid wil beroof. Vader ons, dank je dat ons als gemeente vanmorgen weer so kan ontmoet, met u kan bezig wees. Daarom bid ik ook vanmorgen vir elke huis wat inluister. U ken elke huise omstandighede, soos wat hierdie grendelstaat nou ook week na week ontvou, en ons allemaal se lewens moet voortgaan met sekere beperkingen en tekortkomingen. Dank ons u Heere steeds vir die sorg en vir die liefde, en bid ons dat ons vooral ook in die licht van vanmorgen se prediking, dat ons ook blijmoedige ligte sal wees, wat in hierdie tyd ook ander mense kan aanvuur, omdat ons in die geloof blijmoedig vasthou en lewe elke dag, en dat dit ook ander mense kan bemoedig. Ons Vader, ons bid in besonder ook in ons gemeente, in hierdie afgelope tyd, het die ook sister van ons die die dood weggeneem, en een broeder, waar hierdie families ook die komende week rondom die graf gaan staan, bid ons dat jy hulle allemaal ryklik sal vertroos. Ons bid vir allemaal wat in die hospitaal is en operaties moest ondergaan. In hierdie tyd waar niemand hulle mag besoek nie, is dit ook verskriklik alleen in so'n hospitaalbed. En bid ons dat jy hulle sal versterk en self hulle sal vertroos. O Vader, ons bid in besonder ook vir ons kinders wat sommige klasse wat hierdie week weer terug aan skool toe, dat jy ook met ons onderwijzers en ons kinders sal wees, dat jy hulle ook veilig sal hou en dat hulle in veilige omstandighede hulle studies kan voortsit. Ons bid vir die ander kinders en ook vir die ouers wat nog thuis onderrig moet doen, dat jy hulle ook in die geloof sal versterk. Ons bid vir allemaal wat terug aan werk toe, dat ons ook weer ons dagtaak kan verrig en so diensbaar kan wees in die koninkryk. Want jy stuur ons dan ook weer uit, oral daar waar ons gaan werk, daar kan ons ligte van blijmoedigheid wees in het donker wereld. Help ons daartoe ook. Ons dank u vir die rustdag wat ons kan belewe. Seën ons op hierdie rustdag en waar die klein groepe ook nou weer kan begin vergader, bid ons dat dit ook kan gebeur en dat ons ook op hierdie manier in kleiner groepies weer die gemeenskap van gelowiges met groot vreugde kan ervaar. Dit bid ons alles dan in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Kom ons sing die prachtige lied 525 vers 1, 2 en 3. Heere, hoe blijmoedig en in dank oorvloedig maak u my die hart. U gee ons u seën soos 'n milde reën. U vertroos in smart. Ja, ons weet ook in ons leed. Leef ons onder u genade en vrees ons nie die kwade. Een prachtige lied van blijmoedigheid. Ons sing al drie die verse en daarna sal ek vir ons bid om die seën van die Here.
Kom ons bid nou om die seën van die Here. Mag die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die trouwe gemeenskap van die Heilige Gees met elk een van ons lidmate wees, waar hulle ook al woon en werk. Amen. Kom ons kyk gauw na ons dien elk ander, die afkondigings daarin, soos ek ook nou in die gebed gesê het, daar is nie vanavond een uitsending nie, en ons wil graag ons kleine groepen aanmoedig, om weer bij mekaar te begin kom, op een veilige manier, dit wordt alles mooi in die dien elk ander, as ook in daar die document van die kerkraad uitgespel, en ons wil rarig ons kleine groepen aanmoedig, om nou weer van die geleentheid gebruik te maak, en so dan ook fysies bij mekaar te kom. Dan wil ek ook, u allemaal het ook kennis geneem van Tannie Ina van Wyk, wat dinsdag nacht oorlede is. Haar troostdienst is vrijdag om 2:00, en Sarah Buys wordt ook vrijdag begrawe, en sy troostdienst is ook 11:30 by die kerkgebouw. Ons bid al die families die rijke troost van die Here toe. Kobus en Chrissy van der Walt, sy skoonseun is ook oorlede. Ons sal vir hulle ook sê baie, baie sterkte en troost vir julle en ook vir julle dogter. Dan Drie Skutte is weer in die hospitaal opgeneem, met een mantelvliesbreek en skeerkies in sy maagwand. Hy gaan dan nog vir 'n rukkie daar behandel word totdat hy sterker is. Dan die Ans Viljoen se skouweroperasie het goed afgeloop, so ook Martie van der Walt se operasie, en dan ook dan die Kitty Willemse wat steeds met 'n lang reeks van bestralingsbehandelings besig is. Ons sê vir haar ook baie sterkte. Mense mag nou weer verhuis, en daarom groet ons ook vanmôre vir Jan Hendrik en Zelmarie Versagie, wat met attestaat vertrek na Gereformeerde Kerk Tabazimbi. Baie seën en sterkte vir hulle daar. Dan, broers en susters, kyk toch bykie ook in die dien elk ander, daar is een aangepaste sondagprogram vir woordverkondiging, omdat daar nou die skoolvakansie is nie, en die program van die wêreld nou eindelijk aangaan, het ons maar besluit om een routine te hou van een sondag twee dienste en een sondag een dienst met een klein groep bijeenkomst. So kyk bykie daar, hoe dat die dienste vir die volgende twee maanden daar uiteengesit is. En dan ook natuurlijk die volle besluit van die kerkraad, dat is baie belangrike ding wat jy daar moet gaan nalees, ook van ander dinge wat die kerkraad besluit het. Rondom klein groep bediening, pastorale werk, vergaderings enzovoorts. Maandagavond gaan die kersmarkkomitee vergader om 6:00, en dinsdag aan die sisters bestuur. So begin ons nou weer al ons werksamhede aan die gang kry, want ons kerk kan nie stilstaan nie, ons bediening kan nie stilstaan nie, en ons moet nou weer daaraan momentum begin gee, en uitvoering begin gee. Wat die verjaarsdag aan betref, is daar hierdie week net een speciale verjaarsdag, en dit is dan die Ans Viljoen, wat vrijdag 83 jaar oud word. Sy het ook moest nou pas een skouweroperasie gehad, en ons wens haar by voorbaat baie geluk. Dan wil ek vir ons kinderkies vra, al die kinderkies daar by die huis, het julle geweet, dat ons in die Bybel lees van die donkie wat kan praat? As jy dit nie geweet het nie, gaan kyk bietjie daar achter op die dien elk ander, en daar is een story van die donkie wat kan praat, en een prentjie wat julle kan invul. Laat papa en mama jou help, en dan gaan lees julle bietjie hierdie verhaal. Baie dankie, mag jy allemaal geseënde rustdag hê, en dan sien ons mekaar van hierdie front alweer op volgende sondagoggend. Tot ziens.